Mense, goeie môre op hierdie pragtige oggend. Dis sonsopkoms op die plaas te Kuilen in die hartjie van Namakwaland. Dis 'n voorreg om net vanoggend vir jou te wys hoe dit hier lyk by ons. En weet jy, vanoggend is my gebed vir jou dat die son van geregtigheid oor jou sal opkom. En dat die goedheid en die guns van Skepper God, die Heilige van Israel, oor jou lewe sal skyn. En dat jy net bewus sal word van sy grootheid en sy almag op jou lewe. Kom ons kyk so 'n bietjie op. Abba. Abba, wat 'n voorreg om net vanoggend op te kyk. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van hom, die Skepper God van die hemel en die aarde. Die Heilige van Israel. As jy die plaas te Kuilen verlaat, dan kom jy by hierdie bord. En dan sê dit die volgende. Numeri 6 vers 24 tot 26. En Jod-Hy Waf-Hy sal jou seën en jou behoed. Jod-Hy Waf-Hy sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. En Jod-Hy Waf-Hy, die Almagtige, sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Daardie vrede wat hierdie wêreld nie vir ons kan gee nie, maar net hy, Skepper God van die hemel en die aarde. Van my kant Frik Weideman, Shalom.